Vandag is donderdag 1 februari. Baie welkom by vandag se luister meditasie. Die teksgedeelte waarby ons vandag gaan stilstaan is Hebreërs 12 vers 1 tot vers 3. Dit is ook een van die fokustekste wat ons hierdie week in moedergemeente lees as deel van die 7 weke proces. Jy is welkom om jou Bybel by die gedeelte oop te maak. Ek gaan vir ons lees uit die 2020 vertaling. Maar voor ons dit gaan lees, wil ek jou graag nooi om eers saam met my tot rust te kom. Jy is welkom om, soos oudergewoonte, weer een kers aan te steek. En met die aansteek van die kers, neem ons onszelf vir 'n oomblik weg achter ons rekenaars, weg van die vele verhoudings waarbinnen ek staan, verpligtinge, en vir hierdie oomblik draai ek my direk, intentioneel, na God wat my inwag. In die stil word wil ek jou nooi om eers net 'n paar keer lekker diep asem te haal. Soos wat jy inasem, wil ek jou nooi om doelbewus te fokus daarop dat God in jou teenwoordig is. Dat hy die een is wat asem en lewe moontlik maak. En wanneer jy uitblaas, wil ek jou nooi om sommer daai gedagtes en emosies wat in hierdie oomblik voorop by jou is, aan dit woorde te gee en dit by die Here te kom neersit. Asem in die teenwoordigheid van God. Blaas uit en gee alles wat in hierdie oomblik van stil word voorop by jou is, vir die Here. Herhaal dit 'n paar keer. Hebreërs 12 vers 1 tot 3. Daarom, terwyl ons ook so groot wolk getuies rondom ons het, laat ons van elke las ontsla raak, van die sonde wat ons so maklik omring, en die wedloop wat vir ons voorlê met volharding hardloop. Die oog gerig op Jesus, die leidsman en voleinder van die geloof. Hy wat terwille van die vreugde wat vir hom in die vooruitsig gestel is, die kruis verduur het, die skande daarvan gering geag het en sy plek aan die regterhand van God, van die troon van God ingeneem het.
Dink inderdaad aan hom wat so vyandigheid van die kant van sondaars teen hom verduur het, sodat julle nie geestelik moeg raak en uitsak nie. Lees dalk weer die gedeelte of dink sommer net na wat in die eerste lees van hierdie drie verse jou raak, wat het by jou losmaak, waaroor dink jy, wat val jy op? Die metafoor wat die Hebreërs skrywer hier gebruik van 'n wedloop, maak tog 'n mens se gedagtes los om kreatief te dink oor verskillende moontlikhede. Ek het by myself gewonder, hoe berei mens voor vir 'n wedloop? Eerste waarin ek dink is om vir 'n wedloop voor te berei beteken dat 'n mens nogal moet oefen. Het vra bepaalde dagelikse en weeklikse disiplines. Om vir 'n wedloop voor te berei, vra dikwels dat 'n mens nie alleen die wedloop aanpak nie, maar dat jy een of 'n afrigter het. 2, 'n afrigter en waarskynlik ook oefenmaats wat saam met jou oefen vir die wedloop. Op die dag van die wedloop is dit nodig om te weet, wat is die kos wat ek met my moet saamneem, wat ek voor die tyd moet eet? Genoeg vloeistof vir die pad. Al hierdie gedagtes help my om dan vir myself te vra in my eie geloofswedloop. Wie is die afrigter wat my soms op hierdie pad help? Iemand wat vir my goed uitwys. Ek wonder oor my oefenmaats. Wie is die mense wat saam met my in hierdie wedloop is, wat my inspireer? Saam met wie ek die geloofspad stap, wat my bemoedig wanneer ek moeg word of vir wie ek dalk soms bemoedig wanneer hulle moeg word. En dan wil ek jou vra om vandag vir 'n oomblik te dink, wie is daai mense in jou eie geloofswedloop, wat soos 'n afrigter of soos oefenmaats jou help, jou begelei, wie help en begelei jy dalk? Dink vir 'n oomblik oor hulle na. En is dit dalk 'n jaar waarin jy vir jouself moet sê, is daar nou dalk iemand, of een of twee mense, of 'n groep, wat ek doelbewus moet vra, kom ons wees mekaar se oefenmaats, in hierdie jaar op ons geloofsreis nie. Dink vir oomblik oor die gedagtes, wat maak het by jou los? En is daar dalk bepaalde besluite wat jy op grond van dit wil neem?
Dit help altyd as mens vir 'n wedloop oefen, vir enige sport, om te kyk hoe ander dit doen. Dis lekker om na 'n tenniswedstryd te kyk of te sien hoe iemand golf speel, te sien hoe iemand hardloop, hulle styl na te kyk, te luister wat hulle doen, wat hulle help. Die Hebreërs skrywer sê, as ons oor die wedloop van die lewe wil dink, dan is die een wat ons na moet kyk, die lewe van Jesus Christus. Wat sien ons in Jesus se lewe, wat ons kan help op ons eie reis van geloof? Hy wat die kruis verduur het, die skande daarvan nie gering geag het nie. Sy plek aan die regterhand van die troon van God ingeneem het, sê die Hebreërs skrywer. Dit sê vir ons dat Jesus getrou gebly het aan wie sy Vader hom geroep het om te wees. En ons moet na Jesus kyk. Wat beteken dit vir jou, prakties, om jou oë gerig te hou op Jesus, op jou geloofsreis? Dink hieroor na en vra sommer dat die Here jou dit sal uitwys. Wat is die uitdaging wat die teks vandag aan jou bied? Dink hieroor na en praat met die Here hieroor. Ek wil jou graag vandag seën met hierdie woorde. Mag die God uit wie alle dinge is, die bron van jou geloof, jou en jou geloof sterk. Mag die God deur wie alle dinge is, jou met liefde dra, sodat jy in liefde kan lewe. En mag die God tot wie alle dinge is, jou met hoop op sy beloftes laat lewe. Amen.